Goeiemôre geliefde van God. Dit was so groot voorreg om hierdie week met jou te deel die stories van mense wat alles vir Jesus opgeoffer het. Mense wat fanaties vir Jesus is. En vanoggend vertel ek jou die verhaal van 'n Russiese kaptein in Roemenië in die 1940er jare. Hier by ons neem Christendom 'n dramatiese wending. Het Pastor Wimbrand 'n leier van die ondergrondse kerk in die kommunistiese Roemenië geskryf. Wanneer Christene in vrylande 'n siel vir Christus wen, mag die nuwe gelowige dalk 'n gemeentelid van 'n stemmige lewende kerk word. Maar hy skryf, wanneer hulle in onderdrukte lande iemand wen, weet ons dat hy moontlik tronksou sal moet gaan en dat sy kinders weeskinders kan word. Die vreugde wat gepaard gaan met die wen van 'n siel vir Christus is altyd gemeng met die gevoel dat daar 'n prys is wat betaal gaan word. En hy skryf verder, toe ek nog agter die ystergordyn geleef het, het ek 'n Russiese kaptein ontmoet. Hy het God liefgehad, hy het na God verlang, maar hy het nog nooit 'n Bybel gesien nie. Hy het nooit gelowige dienste bygewoon nie. Hy het geen godsdienstige opleiding gehad nie, maar hy het sonder die geringste kennis van God hom liefgehad. En ek het vir hom die bergpredikasie en die gelykenisse van Jesus gelees. Na die aanhoor daarvan het hy in die kamer rondgedans in blije vervoering en uitgeroep: "Wat 'n wonderlike skoonheid! Hoe kon ek ooit geleef het sonder om hierdie Christus te ken?" Dit was die eerste keer dat ek iemand in Christus sien jubel het. Toe maak ek 'n fout skryf hy. Ek het sonder om hom voor te berei vir hom van die leiding en kruisiging van Christus gelees. In dit het hy nie verwag nie. Toe hy hoor hoe Christus gegees en gekruisig was en uiteindelik gesterf het, het hy in die leunstoel neergeval en begin huil. Hy het dan in die verlosser geglo en nou was sy verlosser dood. Ek het na nou hom gekyk en ek was beskaamd omdat ek myself 'n Christen en 'n pastoor 'n leraar van ander genoem het. Nog nooit het ek die leiding van Christus gedeel soos die Russiese offisier dit nou gedeel het nie. Deur so na hom te kon deur so na hom te kyk kon ek ook vir Maria Magdalena aan die voet van die kruis of by die leë graf sien huil. Toe lees ek vir hom die verhaal van die opstanding. En by die aanvoer van hierdie wonderlike nuus dat die verlosser uit die graf herrys het, het hy op sy knieë gestaan en met blydskap uitgeroep: "Hy lewe, hy lewe!" Weer het hy in die kamer rondgedans, gehelenal oorweldig met vrede. En ek het hom genoem: "Laat ons bid." Hy het saam met my op sy knieë neergesak. Hy het geen heilige sinsnedes geken nie. Die woorde van sy gebed was eenvoudig: "O God, wat 'n gawe kerel is U." As ek u was en u was ek sou ek u nooit u sondes vergewe het nie. Maar u is waarlik 'n wonderlike kerel. Ek het u lief met my hele hart. Hierdie pastoor Wim Brant 'n leier van die ondergrondse kerk in die kommunistiese Roemenië skryf: Ek dink die engele in die hemel het opgehou met dit waarmee hulle besig was, net om na hierdie verhewe gebed van die Russiese offisier te luister. O God, watter gawe kerel is u. As ek u was en u was ek, sou ek nooit u sondes vergewe het nie. Maar u is werklik 'n wonderlike kerel. Ek het u lief met my hele hart. Toe hierdie man Christus aanvaar het, het hy geweet dat hy sy posisie as offisier onmiddellik sou verloor. En dat hy tronk en besmoedelik die dood in die gevangenis waarskynlik sou volg. Tog het hy gewillig die prys betaal. Hy was bereid om alles te verloor en daarom geliefde van God is hierdie verhaal se naam ook 'n jubeldans vir Jesus. Mag ons ook jubeldans vir Jesus. Mag ons fanaties wees vir Jesus. Hom het jy lief al het jy hom nie gesien nie. Deur in hom te glo al sien jy hom nou nie, het jy reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. Skryf die apostel Petrus wat ook gemartel is in Rome 65 na Christus 1 Petrus 1 vers 8 en 9. Mag jy geseënde naweek beleef. Sondag sien ons mekaar weer. Sondag gesels ons verder in Markus 14 oor Petrus wat vir Jesus verloën en ons gesels oor Lopeus. Mag jy geseënde naweek beleef in God se teenwoordigheid. Ons sien mekaar weer Sondag. Amen.